Geliefdes, ons is nou in die 7e week van ons 50 dae van transformatie. En vandag is vir my persoonlik amper een van die belangrikste boodskappe wat ons nog gebring het of gedeeltes wat ons nog behandel het. En vandag gaan oor 'n gesonde begrip van jou lewensroeping. Ai toch, ek sien ek het nog steeds 'n spelfout gemaakt. So, dit gaan oor gesonde begrip van jou lewensroeping. Nou, weet julle, ek dink, wanneer ons praat van lewensroeping, dink ek, een suksesvolle lewensroeping of een gesonde lewensroeping begin by die vermoë om te kan droom. By die vermoë om te kan droom. Nou, jy weet, ek dink, as daar een ding is wat nogal baie keer een probleem by mense is, mense wat nêrens kom nie, mense wat niks reg kry nie, is mense wat die vermoë om te droom verloor het. Mense wat hulle droom in die lewe verloor het. En wanneer ons werklik waar ons lewensroeping wil uitleef, het ons nodig om te kan droom. As ons regtig waar iets in ons lewe wil bereik of ergens in ons lewe wil kom, het ons nodig om te kan droom. Of ons dit wil weet of nie, om te kan droom is 'n Godgegewe gawe. Dit bring daar die skepende vermoë wat God self het, wat hy in jou geplaas het as deel van sy karakter, bring dit na vore. So dit is belangrik dat ek en jy kan droom. Dit is belangrik dat ek en jy sal kan droom en dit kan najaag en dit kan nastreef. Nou wat vir my baie interessant is, dat baie mense het hierdie gesindheid van, ag wat, ek gaan maar net saam met die stroom, en dit is seker so, ons kan seker saam met die stroom gaan, maar het julle al gesien, een stroom vloei net afwaarts, een stroom vloei net onder toe, en as jy saam met die stroom vloei, is jy op pad onder toe, en is jy nie op pad na dit wat God vir jou lewe wil hê nie, is jy nie op pad waar jy moet wees nie, is jy besig om uit te mis op dit wat God vir jou wil doen. En nou terwyl ek praat van uitmis, sien ek het nou sommer 'n paar verse uitgemis op vanoggend ook, en dit is maar net, ons wegspring elke week, so ek gaan nie eers tyd mors om vanoggend weer daarby stil te staan nie. Nou, Napoleon het gesê, imagination rules the world. Imagination rules the world. Wanneer jy iets kan droom, wanneer jy iets kan visualiseer, wanneer jy 'n prentjie in jou kop kan kry wat jy so opgewonde maak of nuuskierig maak om dit na te streef, dan bring dit jou op 'n plek waar jy goed begin skuif om daarby uit te kom. Weet julle, wat is my baie interessant van suksesvolle mense? As jy so 'n bietjie met hulle gesels, dan maak hulle jou bang. As jy so 'n bietjie met hulle gesels, dan kom jy agter, maar hierdie ouens het 'n paar goed wat ek nie sal waag nie. Partykeer lyk hulle so half roekeloos. Hoekom? Is omdat hulle toelaat dat hulle drome hulle lewens lei. Laat hulle toelaat dat hulle drome hulle verder neem om na te volg en na te speur dit wat hulle kan bereik. Einstein het die volgende sê, hy sê imagination is more important than knowledge. Nou hierdie is nou nogal 'n gevaarlike ding as ons so daaraan dink, dat ons verbeelding belangriker kan wees as kennis. Maar die waarheid is net dat elkeen van ons het die potensiaal gekry om te kan droom. Want elkeen van ons het die potensiaal gekry om iets groters te kan wees as net 'n mens wat op aarde is. As net 'n gewone mens wat dag tot dag opstaan en leef en aangaan. Of jy het wil weet of nie, elkeen van ons het 'n lewensdoel, het 'n lewensroeping, het 'n lewensdroom wat God oor jou droom, wat God wil hê, jy moet bereik en wat God wil hê, jy moet behaal. Maar die keuse sit nog steeds by my en by jou. Die keuse is nog steeds ons in, of ons dit wil najaag of nie. Die keuse is nog steeds ons in, of ons net wil sit en kyk en wag wat gaan gebeur, en of ons 'n verskil wil maak, om daarby uit te kom waar God wil hê, jy moet wees. En wanneer ons praat van 'n lewensroeping, dan praat ons nie noodwendig van jou werk nie. Want die waarheid is, jou werk kan verander. Jou werk kan van tyd tot tyd, kan die hele uitgangspunt van jou werk verander. As ek net aan myself kyk, staan ek nou my derde beroep, wat elkeen, of as ek sê derde beroep, derde rigting van wat ek gewerk het. Ek het as tegnikus begin, en toes ek in die IT wereld in, en nou is ek die afgelope klompe jare in die bediening. So ek het 3 verskillende rigtings in my beroep gegaan, maar my lewensdoel het nooit verander nie. Dit wat God oor my droom het nog nooit verander nie. Sy plan oor my het nog nooit verander nie. En daarom is dit belangrik dat ek en jy sal besef, dat ons roeping moet uitleef, dat ons nodig het om te droom. Wie hulle was baie hartseer.
Die geleerde ouens sê, vir elke een persoon wat droom, elke een persoon wat begin om sy lewensroeping na te leef, is daar 9 wat het nooit vind nie. Is daar 9 mense wat glad nie droom nie. So as ons hier vinnig hier by ons kyk, is hier uit die groep van ons, as ons vaardig mense, al 100 mense is hier, so is hier 10 mense wat werkelijk hulle levensdroom, hulle levensdoel, hulle roeping wat God op hulle geplaas het, uitleef, en die rest doen nie. So dit is skrikwekkend. En vanoggend wil ek so 'n bietjie by dit stilstaan, want God se hart is, dat jy jou levensdoel moet bereik. God se hart is, dat jy jou levensdroom sal bereik. Nou, die werklikheid is dat, daar is sekere goed wat in ons pad staan, daar is sekere goed, sekere elemente wat keer, dat ons daar die levensdroom, wat God oor ons droom, die plan wat God oor ons het, dat ek en jy dit kan bereik. Dit is die waarheid. En ek dink vanoggend kan ons dit, vir die doel van die boodskap verder, kan ons dit sommer noem, daar is reuse wat in ons pad staan, wat keer dat ek en jy ten volle kan uitleef, dit wat God in ons hart geplaas het. Daar is reuse wat keer, en daar die reuse kan wees ons finansies. Daar die reuse kan wees verhoudings, daar die reuse kan wees jou emosionele toestand. Daar die reuse kan wees geleenthede. Daar die reuse kan droogte wees, dit kan ekonomie wees. Dit kan verskeie goed en verskeie aspekte wees, maar die waarheid is, dat in elkeen van ons lewens, is daar sekere reuse wat ons moet face, in elkeen van ons lewens, is daar sekere reuse wat teen ons staan, wat wil keer, dat die lewensdoel, dat die plan wat God in jou hart, in jou lewe geplaas het, moet kan uitleef. En ek en jy het nodig om 'n strategie saam te stel, ek en jy het nodig om op 'n plek te kom, waar ons teen hierdie reuse wat teen ons staan, kan veg, sodat ons lewensdoel ten volle kan uitleef, sodat ons by die plan wat God vir ons het, kan uitkom. Nou ek dink, is hy bietjie sag, sien jy nie die reuse daar nie, hulle kom nou, wanneer ons 1 Samuel 17 lees, dan lees ons juist die verhaal, van David en Goliath. En ek dink, wanneer ons praat van David en Goliath, is daar soveel in hierdie gedeelte opgesluit, wat my en vir jou vanoggend kan help, om juist by die plek te kom, waar ons ten volle dit, die potentiaal wat God in ons geplaas het, te kan uitleef, en om daar die reuse, dit wat teen ons staan, in ons lewens te kan elimineer, want dit wat David gedoen het, dit wat in daardie gebeure gebeur het, is juist typies dit wat keer, dat ek en jy ten volle kan wees, wat God wil hê, ons moet wees. En dit wat David gedoen het, is typisch juist dit wat ek en jy nodig het om te doen, om seker te maak dat ons wel daar die reus wat in ons staan, daar die reus wat in ons pad is, te kan oorwin. So lees gauw saam met my. En ons gaan net hier saam lees, 1 Samuel 17 vers 1 tot 7. En die Filistyne het hulle leer versamel vir die oorlog en by mekaar gekom, by Sogo, wat aan Juda behoort, en laar opgeslaan tussen Sogo en Aseka, in Ephes Damim, joe, dit is allemaal name, maar Saul en die manne van Israel het by mekaar gekom en laar opgeslaan in die dal van die terpentuinboom en hulle in slagordes teenoor die Filistyne opgeslaan. En die Filistyne het dus kan teen die berg en die Israeliete oor kan teen die berg gestaan, sodat die dal tussen hulle in was. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laar van die Filistyne met die naam van Goliath uit Gat. Sy hoogte was 6 el en 'n span. Daar was 'n koper helm op sy hoof en hy het 'n panser van skubbe aangehaad. Die gewig van sy panser was 5000 sikkels koper en skeenplate van koper was aan sy bene en 'n koperlans tussen sy skouers. Die steel van sy spies was soos 'n wewersbalk en die lem van sy spies was van 600 sikkel yster. En die skilddraer het voor hom uitgeloop tot so ver. Nou wanneer ons hierdie verhaal kyk, en ek gaan nie die hele verhaal lees nie, ons almal ken die verhaal van David en Goliath, en terwille van tyd gaan ons net by hierdie eerste gedeelte bietjie stilstaan. En as ons mooi gaan kyk, dan sien ons dat in hierdie gedeelte het ons 'n reus wat opstaan, 'n baasvegter wat die volk van Israel
uitdaag. Nou, wanneer ons mooi gaan kyk, Israël het, die grootsteden het maar hier in die berg gebergd is, hier op die kante van Israël geleef, en onder andere was Jerusalem een van hulle gewees, en toe die Filistijnen kom, het hulle ingekom, en hulle het aan die een kant van die koppie, of van die dal gaan staan, en Israël het gekom, en hulle het aan die andere kant van die dal gestaan, en dit was hierdie dal wat tussen hulle was. So hulle kon nie rarig, die een kon nie die ander aanval nie, want jy moes opbeweeg, en wanneer jy so opbeweeg, was jy een makkelijke teken om dier die vijand net aangeval te word. En een gewoonte van daardie tyd was om een vechter, om een soldaat te stuur, wat dan die ander weer mag uitdaag, om ook een soldaat te stuur, en dan het hulle twee soldaten gehad, wat die mekaar beklei het. En dan die wenner van daar die twee soldaten was dan die wenner van die oorlog. Met andere woorde, as die Filistijnen se soldaat dan wen, dan wen die Filistijnen. As Israël se soldaten wen, dan wen Israël. En die Filistijnen het 'n baasvechter, Goliat, uitgestuur om vir David te gaan uitdag, ach, om Israël te gaan uitdag. En ons ken die verhaal hoe David vir sy broers kos vat, en toe hy daar kom, toe hoor hy hierdie Filistijn uitroep, en hy hoor hoe hierdie Filistijn God beledig, en die woord sê, toe David het hoor, het hom kwaad gemaak. Toe David het hoor, toe was hy ongemaklik oor dit, wat besig was om te gebeur. David het skerp gereageer, teenoor dit wat hy ervaar het. En tot sy verbasing was nie een van die Israeliete bereid om teen hierdie reus te gaan veg nie. Tot sy verbasing was allemaal bang, en hy het gehoor hoe allemaal vrees, hoe allemaal praat, hoe allemaal onder mekaar praat oor hierdie verskriklike vechter. En David kom, en hy sê, ek sal gaan veg. En ons ken die verhaal, hoe die manskappe vir Saul gaan sê, en Saul sy wapenrusting op David wil sit, en David moet het begin loop, en ek meen, kry net 'n bietjie hierdie prentjie. Ek meen, Saul was 'n groot man, ek wil julle moet net gauw hierdie prentjie kry, het amper soos Ben gewees, lang, groot man, en David was 'n klein oukie, uitdien, kom ons gebruik jou as voorbeeld, jy weet, klein, maar, nou dink 'n bietjie, David met Saul se wapenrusting aan, hy kon nie loop nie, sy hande, ek wonder of sy hande ooit uitgekom het, want Saul was 'n lang man, en David was kort volgens die woord, en David sê, maar ek kan ook nie hiermee veg nie, en David gaan met sy skaapwagters toerusting, om teen hierdie reus te veg. En weet julle iets wat ons nog altyd oor praat en vertel van hierdie gunsteling, hierdie reus wat hierdie geoefende man was, wat die gunsteling was om die geveg te wen, en David wat die ander dag was, as ons eindelijk mooi na hierdie verhaal kyk, dan kom ons eindelijk achter, dat daar is soveel detail wat ons mis, soveel detail wat ons nie raak sien nie, dat David eindelijk die gunsteling van die begin af was, om hierdie oorlog te wen, om hierdie geveg te wen. Want die woord sê wel vir ons, dat Goliat was 'n geoefende krijgsman, maar die woord sê ook vir ons, dat David was 'n geoefende slingergooier. Jy weet, dit is soos om 'n mes na 'n gunfight toe te vat. Dit is nie regverdig nie. En Goliat, hoewel hy geoefend was, en hoewel hy 'n reus was, het die reels van hierdie oorlog probeer bepaal, hy het probeer sê wat hulle moet doen, en toe David kom, toe sê David, nee, wel ek hoef nie volgens jou reels te gaan nie, en David verander die reels van hierdie competitie, David verander die reels, wat Goliat wou neerdruk, wat Goliat wou afdwing, en David kom op sy eie reels, want hy het die Heilige Gees in hom gehad. As julle onthou, net in die vorige boek, en ek gaan nou bietjie daarby stilstaan, is David gevul met die Heilige Gees, het hy die Gees van God in hom gehad, so hy die leiding van die allerhoogste God in hom gehad, toe hy met hierdie reus gaan beklei het. Hy het nie alleen gegaan nie, die Heilige Gees was saam met hom. En dan ook so tussen hakies, wanneer hy opvat, een man wat slinger kan gooi, Rigters 20 vers 16, sê dat hierdie geoefende man het met hy slinger op 200 meter, het hulle op 'n keer 'n haar getref. So elke keer wat hulle daai slinger gegooi het op 200 meter, het hulle 'n haar 200 meter ver raak gegooi. Nou ek dink nie eers hier is iemand, ben nie eers jy nie, kan op 200 meter met 'n teleskoop, met wat se geweer ook al, keer op keer 'n haar raak skiet nie. En die woord sê, hulle het dit gedoen. En David was 'n geoefende slingergooier. Die spesifikasies wat hulle van praat, die klippie wat hulle uitgewerk het, die slim manne wat so bietjie gaan kyk het na hierdie goed, sê hy het so plus minus 30 meter per sekonde
wat hy daar die klippie gegooi het. En dit is blijkbaar baie naby aan een 357 revolver se slangkrag, se trefkrag wat hy het. Dis hoe die klippie getref het, of getrek het. So hy het in millisekondes, vanaf hy die slinger gegooi het, tot waar hy Goliath getref het, het Goliath gesterf. En wanneer ons daarna kyk, dan besef ons, hoewel David die jong seun was, hoewel hy een skaapwachter was, het hy die lewende God gehad wat achter hom was, wat hom gehelp het, wat hom beskerm het. En wat nog interessant is oor hierdie hele ding van Goliath, ek luister nou die dag, luister ek iemand wat studie gaan doen het oor hierdie goed, en hy sê wel, blijkbaar persoon wat buitengewoon groot is, Karim, daar kan jy my uithelp met die naam wat het is, is daar een persoon wat buitengewone groei vermoe, of groei, is daar een of ander syndroom of een ding by die persoon teenwoordig. Kan jy die naam onthou, ek sit jy nou op een tight spot. In elk geval, en die kans het dat Goliath die syndroom gehad het, was baie goed. Want hy was kop en skouers bo sy stamgenote van sy tyd. En daardie syndroom het sekere gevolge wat saam met hom gaan, soos by voorbeeld, swak oë. Soos by voorbeeld, hoewel hy dalk sterk kon wees, was hy moontlik baie stadig. En daarom het hy 'n wapendraer gehad wat hom gelei het na die plek waar hy moes gaan veg het. En as jy mooi gaan kyk, was Goliath so toegemaak en so gepanser, dat hy eindelijk nêrens plek kon gekry het wat jy hom kon seermaak het, want hy was toe. So al wat hy moes doen is, hy moes net die swaard swaai en jou raak slaan. Dis eintlik al wat hy moes doen. En terwyl hierdie volk Israel vir Goliath, hierdie massiewe reus sien, kom David en David sien, 'n groot man wat stadig is. Goliath sê vir hom, jy kom na my toe met stokke. As ons so eentjie verder lees, dan lees ons dat David het sy herder staf gehad. So is dit dalk moontlik dat Goliath dalk so 'n bietjie dubbel visie gehad het. Dat hy meer as een stok gesien het, hy dalk meer as een David gesien, vir al wat ons weet. En dit is nou maar net interessantheid wat ek gelees het, of wat ek gehoor het, wat ek sommer met julle wil deel. Die realiteit van die saak is, dat 'n reus is nie altyd wat ons sien hy is nie. 'N reus is nie altyd so sterk soos wat ons dink hy is nie. 'N reus is nie altyd so kragtig en volmag soos wat ons dink hy het, of die houvas wat ons dink hy het nie, want Israel het van die hoogte af gekyk en hulle het hierdie reus gesien. Maar toe David naby kom, toe het hy 'n kwesbare persoon gesien, wat so toegepak is, met staalplate, dat geen mens naby hom kan kom nie. Maar hy het die Heilige Gees gehad wat hom gehelp het, en hy het die reëls verander, so dat hy in oorwinning kon staan. Nou die werklikheid is, wanneer ons daarna gaan kyk, is daar vier goed wat David in sy denke een kant toe moes skuif. Is daar vier reëse, as ek het so kan noem, wat in David sy denke gewerk het, wat hom sou kon keer om werklik teen Goliath te kon veg. En ek wil gou so 'n bietjie stilstaan by daardie vier reëse. Maar om dit te doen, het ons net nodig om terug te gaan na die volgende gedeelte toe. 1 Samuel 16 vers 11 tot 13. Lees gou hier so saam met my. Onthou, God het klaar besluit, Saul is nie meer koning nie. En God stuur vir Samuel na die huis van Isaï toe, om een van sy seuns as koning te salf. Saul leef nog, hy is nog steeds koning. Maar God laat so lang die volgende koning salf. Ons lees dan van vers 11 af. Hy sê, verder het Samuel aan Isaï gevra, is dit al die seuns? En hy sê, die kleinste is nog oor, en kyk, hy pas skape op. Toe sê Samuel aan Isaï, stuur en laat hom haal, want ons mag nie om die tafel gaan sit, voordat hy hier kom nie. Vers 12, daarop het hy gestuur en hom laat kom, en hy was rooierig, met mooi oë en 'n mooi voorkoms, en die Here sê, staan op, salf hom, want dit is hy. Vers 13, Samuel neem toe die horing met olie en salf hom, te midde van sy broers, en die gees van die Here het van die dag af en verder oor David vaardig geword, en Samuel het klaargemaak, en na Rama gegaan. So in die vorige hoofstuk, toe David opgedaag het, toe David gekom het, by daardie oorlogssituasie, was hy klaar as koning gesalf. En wat net interessant is, wanneer ons, as ons mooi gaan kyk, wat het gebeur, nadat David gesalf is as koning? Wat het met David gebeur? Niks. Hy was nog steeds skaapwagter.
As ons eentje verder lees, dan sien ons dat Saul het 'n bose geest gehad wat hom geplaat en hulle moes kort moes hulle, het hulle vir David gaan haal, dan moes hy vir hom op die harp speel om Saul so'n bietjie te kalmeer. En as David daar klaar is, moes hy teruggegaan het en hy moes weer sy pa se skape opgepas het. So al was hy as koning gesalf, het niks in sy lewe verander nie. So hy was nog steeds koning gewees en dit bring ons by hierdie vier reëse wat in David se pad gestaan het, wat David moes teenstaan en ek wil vanoggend gaan ons nou so 'n bietjie by daai vier reëse stil staan en dan gaan ons praat oor die vier reëse of die vier metodes wat hy gedoen het om daardie reëse te wen. En die eerste reëse was die reëse van vertraging. Nou wanneer ons mooi gaan dink daaroor, David was klaar gesalf as koning, maar hy was nog nie koning nie. Hy's klaar gesalf deur God, maar Saul leef nog. En hy moes sy pa se skaping goed oppas. En dit sien ons in 1 Samuel 17 vers 13 en 15 tot 15. Lees ons daar so terwyl die drie oudste seuns, as ons vers 14 lees, Saul gevolg het. En David het heen en weer gegaan van Saul om die kleinvee van sy vader in Bethlehem op te pas. So David was nog steeds skaapwagter, al was hy gesalf as koning. En hy het hierdie salwing op hom gehad, hy het hierdie plan van God oor sy lewe gehad. God het hierdie doel oor David gehad, maar ten spyte daarvan kon David nie as koning funksioneer nie. En weet julle wat was nogal die hartseerste van hierdie hele ding is, dat sy pa was eintlik die persoon wat hom teruggehou het. Want sy pa wou hom nog steeds as skaapwagter gehad het. Sy pa wou hom nog steeds gehad het om sy doel, om dit wat hy vir hom droom, dit wat hy vir hom begeer, te doen. Terwyl David alreeds as koning gesalf is. En die werklikheid is, daar gaan altyd 'n reus, of daar gaan altyd iemand in jou lewe wees, wat die roeping wat God oor jou het, gaan help vertraag. Daar gaan altyd iemand wees, wat 'n beter plan vir jou het. Jy sien, die realiteit is, wanneer God se plan oor jou lewe, en iemand anders se plan oor jou lewe, nie dieselfde is nie, dan gaan daar vertraging in jou lewe plaasvind. En daarom is dit so belangrik dat ons sal verstaan wat God se plan in ons lewe is en sal identifiseer wat besig is om te keer dat ons die lewe, dit wat God in ons harte het, wat hy vir ons bedoel, uit te leef. Tweede reus is die reus van ontmoediging. En weet julle wat vir my baie interessant is, as ons hierdie gedeelte lees, was daar absoluut niemand wat David ondersteun het nie. Nie Saul nie, nie sy broers nie, nie sy pa nie, niemand het David ondersteun nie, David het alleen gestaan. As ons gelees daar so in 1 Samuel 17 vers 10 tot 11, sê hy, verder sê die Filistyne, ek daag die slagordes van Israel vandag uit, gee my 'n man om saam met my te kan veg. Toe Saul en die hele Israel hierdie woorde van die Filistyn hoor, het hulle verskrik en bevrees gewees. Hierdie ouens was almal so bang gewees, dat niemand van hulle kon werklik waar vir David aanmoedig nie. Hulle het allemaal net gehoop iets gaan gebeur en ek wil volgend vir jou sê, as ons mooi gaan kyk na wat hier gebeur het, moet ons pas op dat ander se vrese nie baie keer oorgespoel word na ons toe en op ons afgedruk word, dat ons nie kan bereik dit wat God wil hê nie. Daar is 'n ding wat sê, konvensionele wysheid is dikwels verkeerd. Konvensionele wysheid is dikwels verkeerd. Jy sien, wanneer ons mooi gaan kyk en ons luister na wat almal sê, is dit nie noodwendig reg wat almal sê nie. Maar wat God vir jou sê, is wat belangrik is. Wat God vir jou sê, is wat ek en jy moet doen. Kyk net gou hierdie gedeelte. In 1 Samuel 17 vers 16, lees ons dat hierdie Filistyn het hulle vir 40 dae lank, het hy hulle uitgedaag en teenoor hulle gestry. Vir 40 dae lank was hierdie ouens bang. En weet julle, ons moet partykeer moet ons net wegkom onder die ouens wat negatief is. Onder die ouens wat so fout sien met alles om ons. Ek wou nou iets anders sê, maar dan gaan ek een van die ander gedagtes vooruitloop. Die derde reus is die reus van afkeer of van afwys. Soos die Engelse sê, disapproval. Nou, as jy doen wat God sê, gaan daar altyd mense wees wat jou iets anders wil wys maak. Want of jy het wil weet of nie, daar's ander mense wat vir jou ook 'n plan het. En hulle plan is nie noodwendig in lyn met God se plan vir jou lewe nie. En wanneer jy doen wat God vir jou sê, gaan jy gereeld mense kry wat vir jou iets anders wil sê. Jy sien, want mense sien dinge anders as wat jy dit sien. En daarom is dit so belangrik dat ons nie sal toelaat dat hierdie reus van afkeer
ons gedagtes gevangen neem, hierdie reis van afkeer, inkom en hou vast op ons kruin nie, maar dat ons sal focus op dit wat God vir ons wil sê. Wanneer ons mooi gaan kyk, 1 Samuel 17, 26 tot 29, lees ons, daarop het David die manne wat by hom was, staan, gevra en gesê, wat sal met die man gebeur wat hierdie Filistyn verslaan en die smaad van Israel wegneem? Want wie is hierdie onbesnede Filistyn dat hy die slagordes van die lewende God durf uitdag? En die manskappe gee hom dieselfde antwoord, so sal met die man gebeur wat hom verslaan. So David vra die vraag, hy sê wat sal gebeur, maar kyk nou wat gebeur, kyk hierdie afkeer, kyk hierdie disapproval as ek het so kan stel, van Davidse broer wat nou hier ter sprake kom. Vers 28 sê, toe sy oudste broer, Eliab, hom met die manne oor spreek, het Eliab baie kwaad geword vir David en gesê, waarom het jy eindelijk afgekom? En aan wie het jy daar die klompie kleinvee in die woestijn afgegee? Ek ken jou vermetelheid en die boosheid van jou hart, want jy het afgekom om die geveg te sien. En David sê, wat het ek nou gedoen? Ek vra my net. So David heel onskuldig vra my net. En sy eie broer vat hom aan. Sy eie broer probeer hom afkeer. Sy eie broer probeer sy gedagtes wegvat van dit wat God vir hom wil hê, wat God vir hom sê om te doen. So ons moet weet, dat baie keer is dit ons eie familie, die ouens naast aan ons, wat teen ons gaan opstaan, wanneer ons moet doen wat God vir ons sê. En dan die vierde reus is die reus van twyfel. En hier sien ons 1 Samuel 17, 32 tot 33, hoe Saul self met David praat. Hy sê, laat die manne sy moed toch nie terwille van hom sink nie. Die dienaar sal gaan en teen hierdie Filistyn veg, maar Saul het David geantwoord, jy kan nie na hierdie Filistyn gaan om teen hom te veg nie, want jy is 'n seun en hy is 'n krijgsman van sy jeug af. So die koning ontmoedig David, hy probeer vir David bang praat. Maar weet jy wat? David het die gees van God in hom gehad. En wanneer die gees van God in jou werk, wanneer die droom van God in jou werk, gaan dit baie keer vir ander mense na arrogantie lyk. En dit is precies hoe David vir sy broers en vir die manne om hom gelyk het. Asof hy 'n jong, arrogante, klein man is. Maar omdat al die ander te bang was om teen die reus te gaan veg, het hulle hom laat gaan. Die vraag is dan weer vanoggend, hoe oorwin jy die reus in jou lewe? So hierdie was vier reuse wat David gekeer het en wat vier, hoewel ek en jy nie noodwendig fisies die reuse gaan beveg nie, kan hierdie vier goed wel in my en jou lewe ook een rol speel. Kan dit ook die reuse wees wat ons keer, maar die vraag is dan nou, as dit dan so is, hoe oorwin ek hierdie reuse? En ek dink David het vir ons die antwoord hier gegee. En die eerste een is, onthou hoe God jou in die verlede gehelp het. Weet julle wat, as jy mooi gaan sit en dink oor wat God al vir jou gedoen het in die verlede, dan kan jy nie anders staan as om opgewonde en dankbaar te wees. Ek en Marlijn het in hierdie week, praat ons woensdagavond juist, oor dit wat God vir ons al gedoen het, en, maar daar is nog een reus wat voor ons staan, en waarover ek en sy bekommerd is, of hoe sal ek sê, wat in ons achterkoppe bly speel, en terwyl ons woensdagavond huis toe ry, praat ons so 'n bietjie daar oor, en ons sê vir mekaar, maar ons weet dit is 'n berg wat voor ons lê, maar ons is nie bekommerd nie, want ons weet die Here gaan vir ons uitkoms gee. En woensdagoggend, terwyl ek en Etienne by die kerk besig is, toe kom maar net 'n SMS deur, wat vir ons sê dat ons dogter se beursaansoek is goedgekeur. En daardie reus in 'n oomblik verdwyn. Daardie reus is in 'n oomblik nie meer daar nie, want ons het juist woensdag aand gepraat oor wat God al reeds vir ons gedoen het. Nou, David, toe hy in die geveg kom, toe hy in die situasie kom, wat Saul hom wou ontmoedig, sê, dienaar het die leeu, sowel as die beer doodgeslaan, en met hierdie onbesnede Filistyn, sal het gaan net soos met een van hulle, omdat hy die slagordes van die lewende God uitgedaag het. Verder sê David, die Here wat my gered het uit die klou van die leeu, en uit die klou van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir David, gaan en mag die Here met jou wees. So David, so groot rede hoekom hy hierdie reus aangeval het, nummer 1, was omdat hy weet dat God nog altyd by hom was. En hy kon terug relay daarna. Tweede rede was, David het die gereedskap gebruik wat in sy hand was.
En die derde ding is, gebruik die gereedskap, die gawes, wat God jou nou gee. Weet julle wat, as ons mooi gaan kyk, en ons gaan lees hierdie gedeelte, al lees ons dat, en Saul het David sy kleren laat aantrek, en koperhelm op sy kop gesit, en hom gepantser en laat aantrek, en David het sy swaard bo oor sy kleren vastgegordel, en toe hy moeite doen om te loop, omdat hy dit nooit probeer het nie, sê David vir Saul, ek kan nie hierin loop nie, want ek het dit nooit probeer nie, en David het dit uitgetrek, maar kyk hierso, daarop neem hy sy staf, so David het net een stok in sy hand gehad, in sy hand, en soek vir hom uit die spruit, 5 gladde klippe uit, en steek dit in sy herderstas, wat hy gehad het, namelijk die slingertas, en met sy slinger in die hand, het hy nader gekom, na die Filistyn. So David het nie probeer om Saul sy wapens te vat, nie. Hy het nie probeer om Saul sy klere te vat, nie. Hy het met sy eie goed gegaan, dit wat hy nou gehad, en weet julle wat, ek denk dit is een van die groot probleme, wat baie van ons het, is dat ons kyk na ander mense, en ons sien wat ander mense doen, en wat ander mense bereik, dan wil ons probeer op grond van dit wat hulle het, die gawes en die vermoes wat hulle het, wil ons probeer sukses in die lewe maak. En jy kan nie. Jy het nodig om die gawes wat God vir jou gegee het, die potentiaal wat in jou opgesluit lê, het jy nodig om te functioneer en te werk. Hierdie gedeelte in Prediker is net vir my baie kostbaar. Prediker 11 vers 4, hy sê, wie op die wind ag gee, sal nie saai nie. En wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. So wanneer jy die hele tyd na ander kyk, na ander goed kyk, dan sal jy nie op 'n plek kom waar jy gaan saai of oes nie. En dis in ons geestelike lewe ook so. As jy die hele tyd na ander mense se stories luister en nie kyk na wat in jou hart, wat jou eie hart vir jou sê, na jou eie gut feel werk nie, dan sal jy nooit die voordeel daarvan kry nie. Die derde ding is, ignoreer die mense wat jou droom wil vernietig. Dan weer dreambusters. Ignoreer daai mense, moenie toelaat dat hulle onder jou vel inkom en weet, daar sal altyd mense wees wat onder jou vel wil inkom, daar gaan altyd mense wees wat jy gaan probeer ootmoedig, ach verontmoedig, mense wees wat vir jou vertel, hoe dom idee het jy, mense wat vir jou gaan vertel, hoe onbeholpe jy gaan wees, hoe jou idee glad nie in hierdie tyd waarin ons gaan leef nie, gaan werk nie, en as jy met ons suksesvolle besigheidsmanne hier praat, sal hulle vir jou sê, dat mense vir hulle gesê het, dit wat hulle nou doen is roekeloos en al sulke goed. Die waarheid is, ignoreer die mense, wat die hele tyd jou probeer afsny, wat die hele tyd vir jou vertel, hoe onmoontlik dit is, en die werklikheid is, gaan versterk jou in die Here. Kyk wat het David gedoen, as ons daar gaan lees in 1 Samuel 30 vers 6, daar by Siklag, toe die Filistyn ingekom het, en hulle vrou en hulle huis en alles gevat het, en die manne om wou doodmaak, lees ons daar die laaste gedeelte, David het hom versterk, in die Here sy God. So moet nie luister na wat mense sê, nie. Hou jou oor op God gefokus. Moet nie luister na mense wat jou droom wil kom plat trap nie. Luister en vat die belofte wat God vir jou gegee het. Dan die laaste manier hoe ek en jy reëse kan oorwin, is verwag God om jou te help vir sy heerlikheid. En dis daar die geloofsfaktor. Verwag dat God jou gaan help. Vertrou dat wat God vir jou gesê het, dat hy dit gaan doen. Wanneer ons gaan kyk wat David gedoen het, toe hy met die Filistyn gepraat het, sê David vir Goliath, jy kom na my met 'n swaard en 'n spies, en met 'n lans, maar ek kom na jou, in die naam van die Here van die leerskade, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het, vandag sal die Here jou in my hand oorlewer. Dit is nogal 'n bold statement vir 'n jongman. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer, dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem en die lyke van die leers van die Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. So David het op God vertrou, hy het na God gekyk, hy het nie toegelaat dat hierdie reus wat voor hom staan om intimideer. Hy het nie toegelaat dat die manskappe en sy broers en almal wat in sy nek geblaas het en van hom vertel het, hy is 'n snuiter wat eintlik by die huis hoort. Hy het nie toegelaat dat enige van daai goed sy blydskap en sy vrymoedigheid vat nie. Hy het geweet dat die God wat hy aanbid hom sal help. Maar weet julle wat? Hier is nou 4 maniere om dit te oorwin, maar weet jy, baie keer dan onsself in ongeloof. En dan
hierdie ouens waarvan ek die hele tyd gepraat het, wat David se probeer keer, dat hy nie 'n oorwinning is nie. Dat hy nie kan 'n sukses maak nie. Baie keer is ek en jy 'n reus in iemand anders se lewe wat keer. Dat hy nie sukses kan maak nie. Baie keer is ek en jy daai reus wat iemand probeer ontmoedig. Of daardie reus wat probeer om iemand se spoed te breek sodat hy nie bereid sal wees om 'n sukses te maak nie. So as ek net weer eens kan saamneem, hoe oorwin ek 'n reus? Onthou hoe God jou in die verlede gehelp het. Gebruik die gereedskap, die gawes wat God jou nou gee. Ignoreer die mense wat jou droom wil vernietig en verwag God om jou te help vir sy heerlikheid. En as jy dalk een van daai mense is wat juis 'n reus in iemand anders se lewe is, wil ek jou aanmoedig om te gaan bely voor die Here en eerder te bid en daardie persoon te help om die heerlikheid wat die Here in sy lewe het uit te leef. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat ons vanoggend net weer eens kan stilstaan by hierdie gedeelte en weet, U het 'n droom vir elkeen van ons en U wil hê dat elkeen van ons ons lewensdoel, ons lewenspotensiaal moet uitleef. Maar Here, as gevolg van omstandighede, as gevolg van reëse in ons lewens, kom ons baie keer nie op die plek waar ons dit kan doen. Here, en daardie reëse kan wees, Here, talente wat ons nie het nie. Dit kan wees die geslag wat ons is. Dit kan wees die ras wat ons is. Here, dit kan wees ons bekwaamheid, ons vermoëns. Here, so kan daar verskeie reëse wees. Maar Here, U het 'n doel en U het 'n plan, U drome droom oor elkeen van ons wat vanoggend hier sit. En U hart is dat ons ons lewensdoel sal uitleef. U hart is, Here, dat ons oë op U gefokus sal hou. Here, en sal toelaat dat U ons lei en ons help sodat ons in U volheid kan leef. En ek wil vanoggend bid. Here, waar elkeen van ons eie unieke uitdagings het. Here, waar elkeen van ons unieke reëse het wat in ons lewens kom om te keer dat ons vry kan wees. Ons wil kom en vra vanoggend, Here, dat U ons sal help dat daardie reëse dat ons hulle sal kan oorwin. Here, dat ons hulle sal kan identifiseer. Dit wat nie van U is nie. Here, en dat ons hulle deur U krag, deur U gees, Here, deur ons oë op U gefokus te hou. Here, deur op U te vertrou. Here, deur die gawes wat U vir ons gegee het. Here, en deur die vermoë om ons af te sluit vir daai mense, dat ons in oorwinning sal staan. Dankie daarvoor, Koning Jesus. U kom toe al die lof en al die eer. In Jesus wonderlike naam. Amen.